ek wil uitnooi om jou Bybel oop te maak by Jakobus hoofstuk 1. Ons gaan 'n paar verskillende skrifgedeeltes lees vanmôre. Ek lees vanmôre al die skrif wat ek gaan lees, gaan ek deel uit die New King James Version uit. Ek het so gewik en weeg, moet ek uit die Afrikaans, maar daar's 'n paar goed wat net vir my baie mooi duidelik deurkom in die New King James wat ek vanmôre wil deel. Het jy ooit die Bybel gelees en gevoel jy maak iewers oop en dit voel of jy die hele tyd net oordeel beleef van waar jy in jou lewe is? Ek het so klompie jare terug, toe sit ek en Liesel in 'n gesprek en sy sê vir my, as sy die Bybel iewers oopmaak, voel het sy maak iewers in Jeremia oop, waar die Here met almal beklei en vir hulle sê, repent and condemnation and I'm going to kill you all and destroy you all, en dan lees sy, dan wil sy net psalms toe gaan, en dan sit een van die psalms wat David sê, Here, die gesig teen my weggedraai, en hy weet, wat moet sy doen, oral waar sy gaan, lees sy hierdie goed raak. Jy ooit gevoel, jy lees die Bybel en voel het net, jy word net geoordeel? Hallo, hande, kan ek sien? Reg? Ek voel gereeld so, ek maak baie keer die woord van God oop, en ek besef dat daar, en ek deel hierdie gereeld ook, maar daar's 'n mate hiervan wat ons moet besef, dat God se woord is veronderstel om te sny. Baie keer maak dit seer, dit openbaar sekere goed in ons hart en in ons lewens. En is belangrik, ons moet nie van dit af wegdraai nie, maar ons moet verstaan dat dit 'n tweesnydende swaard is. En dis nie net daar om ons pak slaag te gee nie, dis nie net daar om ons seer te sny, dis baie keer daar om ons ook te bemoedig, om ons te versterk en ons iets anders te raak te laat sien. En wanneer ek Jakobus lees, besef ek dat daar is twee houdings, twee posture wanneer ons God se woord nader, wanneer ons die Bybel oopmaak om te kom lees, is daar verskillende goed wat ons kan raak sien. En vanmôre wil ek met jou, ek het eintlik getitel die boodskap vanmôre as duidelik. Daar's iets duideliks wat in ons moet sigbaar raak wanneer ons God se woord nader. Hierdie gaan vir jou duidelik raak soos ek aangaan vanmôre. Maar wil jy nie gou oopmaak by, ek soos ek genoem het, Jakobus 1, ons gaan lees van vers 22 af. Hoor wat sê dit hierso. Hierdie is die broer van Jesus, in die natuurlike natuurlik wat praat. Hy sê hierso, but be doers of the word and not hearers only. Baie van ons het al hierdie skrif gelees, dalk al gememoriseer. Deceiving yourselves, for if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror, for he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty, hierdie is so belangrik vir waartoe ons gaan vanmôre, and continues in it, and is not a forgetful hearer, but a doer of the work. Is dit nie interessant nie? Sê, bo sê a doer of the word, nou sê a doer of the work. Okay, gaan aan. This one will be blessed in what he does. Nou, voor ek aangaan vanmôre, dink ek is dit dalk belangrik om die volgende stelling te maak. Dat jy kan na God se woord toe gaan en jy kan al die moeilike skrifte sien, jy kan al die condemnation skrifte sien, as ek dit so kan stel, al daai goed wat jou laat sleg voor jou lewe. Jy kan dit sien, die wet, wil ek amper sê, jy kan na die wet kyk en jy kan daarna kyk en dink, joh, ek is niks. Of jy kan daarna kyk en jy kan sê, wel, ek het al hierdie goed reg gekry, so ek is eintlik amazing. Dit herinner my aan Paulus, voordat hy tot bekering gekom het. Dit herinner my aan daai jong man wat na Jesus toe kom en sê, hoe gaan ek ewige lewe beerf? En dan sê hy, ja, maar ek het al hierdie goed gedoen. Jesus sê vir hom, doen dit, en dan sê hy, ek het al hierdie dinge gedoen. So trots, so vol van homself, so vol van sy prestasie, van dit wat die woord sê. So ons kan na die woord van God toe kom en na hierdie goed kyk en sê, kyk hoe amazing is ek het al hierdie goed, al die boksies het ek getiek, ek is geregtig volgens die wet. Of ek kan daarna kyk en sê, ek is niks werd, as gevolg van wat ek hier lees. En dan aan die ander kant is natuurlik ook waar, en dis waartoe ek so 'n bietjie wil gaan vanmôre. Maar wat belangrik is hierso is om te verstaan dat Jakobus vergelyk God se woord met 'n spieël. En wanneer ek met kinders van die Here sit, besef ek dat meeste van ons sit met hierdie perspektief, ons hanteer God se woord soos wat ons 'n natuurlike spieël hanteer. Ons kom na die woord toe, ons kom na die spieël toe om te kyk wat is fout met my lewe. Hoe verkeerd ek is. En ons sien net al die foute omtrent ons raak. Ek het 'n wille kroontjie hier op my kop. Right. Ek het 'n wille kroontjie. Inteendeel, ek het so snaakse kuif hier in die kant van my kop ook. En soos ek in die spieël kyk, die eerste ding wat ek raak sien, is nie my groot ore nie, is nie my groot voorkop nie. Ek sien dadelik die kroontjie waar die kroontjie nie lekker is nie in die oggend. Ek sien sommer daai goed eers raak. Jy dalk so iets in jou spieël wat jy raak sien. Die eerste ding wat jy raak sien, ons kom na die spieël om te sien, lyk daai ding okay vandag? Lyk hy beter as gister? Lyk ek bietjie beter as gister? En om so 'n verhouding met God se woord te hê, is verskriklik ongesond, kind van die Here. Jy kan nie net na die spieël toe kom om te kyk wat fout is met jou nie. Jy moet veronderstel na die
spieël toe te kom, om eindelijk die standaard te sien, dis Jesus self, om hom te behold, om hom te kyk. En ek wil jou vra vanmôre, om nie net, en dis wat ek so geniet rondom die skrifgedeelte, dat, en ek loop myself so bietjie vooruit, maar hoor my vanmôre, dat die spieël is nie net die een wat vir jou sê wat fout is, en dis ook die een wat jou help hoe om reg te kom. Dis een wat jou wys hoe om reg te wees. Hierdie spieël, en ek gaan nou vir julle wys, vertoon nie net vir jou hoe jy lyk, maar vertoon vir jou wie Jesus is, en wat hy jou gemaak het. En is verskriklik ongezond vir ons as kinders van die Here, om net naar die spieël toe te kom, om te kyk wat fout is met my. Ek sal verstaan naar die spieël toe te kom, om te kyk wat reg is met Jesus. En dan toe te laat dat dit my hart penetreer, dit my hart omvorm, dit my omskep. En so wanneer ek hierdie skrifgedeelte lees, besef ek dat ons het allemaal so type verhouding met die woord, ons is geneig met die verhouding met die woord te hê. Ek wil vir ons 'n voorbeeld daarvan gee. Gaan lees gou gesom my Romeine 3. As jy jou Bybel het, blaai my gou Romeine 3 toe. Hierdie is een, soveel as wat ek lief is vir die boek van Romeine, hierdie is seker my gunsteling boek in die hele Bybel. Ek is verskrikkelijk lief vir Romeine, ek voel amper, dis die evangelie in een boek, is die boek van Romeine. En hierdie hoofstuk spesifiek het 'n gedeelte waarvoor ek nie baie lief is nie. Hierdie is hoe baie van ons Godse woord nader. Dis partykeer al wat ons raak lees. Romeine hoofstuk 3 vers 10. Hoor wat sê dit hierso. As it is written, there is none righteous, no, not one. Dis 'n lekker begin, nie waar nie. There is none who understands, there is no one, none who seeks after God. Dis verskriklik lekker om hierdie te lees, nê. Pastoor, wat doen jy vanmôre? Hoor my. Vers 12. They have all turned aside, they have together become unprofitable. There is none who does good, no, not one. Voel jy al goed oor jouself? Their throat is an open tomb. With their tongues they have practiced deceit. The poison of asps, this is a adder, right? Is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery are in their ways. And the way of peace they have not known. There is no fear of God before their eyes. Wie is opgewonde oor hierdie skrif vanmôre? Nee, ek nie. Ek gaan jy eerlik is, ek is nie opgewonde oor hierdie skrif nie. Ek lees en ek soos, ja, Here, dit is ek. Ek is so, Here, en ek verdien nie die teenwoordigheid te wees. En hoor my, daar is plek vir dit. Maar wanneer ek hierdie lees, dan voel ek verseker nie goed oor myself nie. Voel jy goed oor jouself as jy dit lees? Ek hoop nie so nie. Ek hoop nie jy voel goed as jy hierdie lees nie. Hoor wat sê dit hierso. Now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, that every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. Vers 20. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. En hoor wat sê dit hierso. Vers 21. Hier is goeie nuus. Maar. Ek is so dankbaar vir die maars in die Bybel. Nie dat ek maar is nie in die Bybel, maar. Het sê hier so, but now the righteousness of God apart from the law is revealed, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and on all who believe, for there is no difference. Wat ek lief van hierdie skrif, is dat in die een kant lees ek al die goed wat fout is met my. Ek sien alles wat verkeerd is met my. Ek kyk in hierdie spieël en ek sê, jyp, dis ek, jyp, dis ek, ja, dis ek. Dit wil ek nie weet, maar dis ek. Ek sien al die goed wat fout is met my. Ek kyk in die spieël van God se woord, ek sien die standaard, die heilige standaard, eindelijk van Jesus. Want dis wat Jesus is. Jesus is al die teenoorgesteld is van hierdie goed wat ons nou net gelees het. Alles. Het sê hierso, no one is righteous. Hy is geregtigheid self. Het sê hierso, there is no one who understands. Hy is wysheid. Hy is insig. Al hierdie goed is Jesus self. Dit is die heilige standaard. En so wanneer ek hier nou kyk, besef ek, ek is glad nie so nie en ek het hulp nodig. En so dit is een van die primaire goed wat die woord en die spieel veronderstel is om te doen. Natuurlijk is dit veronderstel om vir my te wys, dis wie ek is. Maar wat baie van ons doen is, ons is geneig om daarna te kyk en dan draai ons weg van die spieel. Ons gaan al met ons lewens en sê, ja, ek is maar net vieslik en vuil en terrible. En hoor wat sê hierdie gedeelte in Jakobus vir ons? So mooi. Sê vir ons, Jakobus 1, lees gou gewees saam met my. Het sê hierso.
But he who looks into the perfect law of liberty, excuse me, verse 24, for he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. Sien, hier is 'n openbaring in die spieël, wat nie net vir jou wys wie jy is nie, dit wys vir jou wie Jesus Christus ook is. Besef jy vanmôre, kind van die Here, dat elke liewe openbaring wat Jesus Christus van homself bring, openbaar iets van jou. En elke openbaring van jou bring 'n openbaring van hom. Hier is wat ek bedoel. As hy sê, hy is bruidegom, is jy? As hy sê, jy is ongeregtig, is hy geregtig. En so elke liewe openbaring in die spieël, wanneer ek God se woord oopmaak, is daar openbaring van wie ek is, onafhanklik van Jesus Christus, is daar verseker so openbaring. Maar het openbaar ook aan my, presies wie ek is in Jesus Christus. En dis wat ons vanmôre na binne ons harte moet hou. Jy het nodig om te verstaan, ja, daar is 'n openbaring van wie ek is onafhanklik van hom, maar die grootste openbaring, die grootste werk wat God eintlik vir jou wil kom doen is om vir jou te wys wie Jesus is en wie jy in hom is. Hy wil dit aan jou kom openbaar. En so ons kan nie bekostig om net na die skrif toe te kom en te sê, "Joh, ek is aaklig nie." Ek wil vir jou sê, as jy geneig is om na God se woorde te kom, te kyk en te sien hoe aaklig jy is, hou aan lees. Want selfs in die profete, in Jeremia, in Jesaja, gaan lees die aaklikste skrif wat jy kan vind omtrent in die Bybel. Ek kan jou verseker, lees 'n bietjie aan en jy gaan sien, die Here sê, maar as hulle na my toe draai. Sien die Here openbaar altyd in ons ongehoorsaamheid, in ons ongetrouheid, openbaar hy iets van sy natuur, sy hart, altyd. En so, hou aan kyk na die spieël. Moenie net kyk na die spieël en sê, ek is aaklig en loop weg nie. Nee, hou aan kyk, want dit help jou eintlik regmaak wat verkeerd was in die eerste plek. Dit help jou aanskou hoe heilig en hoe mooi. Sien, hierdie spieël is nie net 'n aanduiding van wat verkeerd is nie, dis die oplossing self. Die spieël is die oplossing. Hierdie is die oplossing. Dit wys vir ons wie Jesus is. Dit wys vir jou hoe lieflik en hoe mooi hy is. En so, die hoofdoel hiervan is dat God vir jou wil kom wys wie jy in hom is. 2 Korintiërs 5 vers 21, as jy jou Bybel het, asseblief of jou Bybel app, maak gou vir my daar oop. Ek wil vir ons 'n prentjie van skets, want ek dink ons verstaan nogal maklik. Ek dink ons, we gravitate easily towards what is wrong with us. Ons leef in so'n wêreld, nie waar nie? Die wêreld is nogal geneig om vir ons te vertel wat fout is met ons. En so ons is nogal vinnig om te fokus op wat verkeerd is met ons. Hoor wat sê dit hier so in 2 Korintiërs 5. Nou, hierdie gedeelte is baie bekend. Hoor wat sê dit hier so in vers 21. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Okay, ek wil net sien wat gebeur hier so. Jesus Christus kom aarde toe. Reg? Ons almal is op dieselfde bladsy. Jesus Christus kom aarde toe. Nou ons is geneig om te dink dat Jesus Christus het net my sondes op hom geneem. Dis nie wat hierdie vir ons sê nie. Ek wil vir jou vanmôre sê dat Jesus Christus het nie net jou sondes op hom geneem nie. Jesus Christus het sonde geword. Hy het sonde geword. Hy het die verpersoonliking van sonde geword. En hoor wat sê dit dan hierso verder. Dit sê hierso, that we, hier is die rede hoekom hy sonde geword het vir jou en vir my. That we might become the righteousness of God in him. Dat jy letterlik die geregtigheid van God word. Ek het gehoop ek kry amen of 3. Hoor my vanmôre kind van die Here. God het jou nie net geregtig gemaak nie, hy het jou die geregtigheid van God gemaak. OK, kom ons maak so. Ek probeer dink aan 'n voorbeeld, gee my 'n oomblik. OK, hy het jou nie net kom verf met 'n kwas wat geel is nie. Hy het jou die definisie van geel kom maak. Hy het jou nie net kom verf met geregtigheid nie, hy het jou die definisie van geregtigheid gemaak. OK, probeer weer. Here, help my asseblief. Ek het vanmôre wysheid. Hoor my gou vanmôre. In dieselfde sin wat Jesus Christus nie net sonde op hom geneem het nie, hy het sonde geword. Dis hoekom hy met soveel angs gekyk het na die kruis in die tuin van Getsemane. Hy was nie bekommerd net om sonde op hom te neem nie. Hy het sonde geword. Hy het die definisie van sonde geword aan die kruis.
besef ons wat met hom gebeur het. En dan, as jy nie besef wat met hom gebeur het, jy sal nie nooit besef wat met jou gebeur het nie. En in die spieël besef ek, kyk na die skrif, besef ek, hy het op hom kom neem wat ek was, sodat ek kan word wat hy was. Die geregtigheid van God te word in Jesus Christus. En wanneer ek na God se spieël kom en ek sien, Here, al hierdie goed wat fout is met my, is ek veronderstel om te besef, dat saam met dit kom 'n belofte, dat hy gaan deurkom vir my. Saam met dit kom 'n belofte, dat hy iets omtrent my wil kom openbaar. Nie omdat ek goed is, omdat ek amazing is nie, omdat hy dit geword het vir my, en dit my maak in hom. En so hierdie spieël is nie net iets waarna jy kom om te sien wat fout is met my nie, Inteendeel, ek wil vanmôre dalk 'n stelling maak en in 'n ding in beweeg wat ek eintlik wil sê, hy wat oor het om te hoor vanmôre, hoor. God word nie bedreig deur jou wat akkuraat leef in sy beeld en gelykenis hier op aarde nie. Baie van ons, wanneer ons hoor dat ons die geregtigheid van God geword het in Jesus Christus, voel sommer so effens ongemaklik. Hoe kan ek die geregtigheid van God word in Jesus Christus? Ek meen, dis 'n groot stelling om te maak. Hoe kan ek sê, ek is die verpersoonliking van geregtigheid? Daar is jy begin op, jy moet snaakse terrein hierso beweeg. Jy weet, jy behang my 'n bietjie ongemaklik. Jy kan nie net sê, die Bybel sê dat, jy weet, ek is 'n sondaar. Ja, hang af hoe lank jy na die spieël kyk. As jy aanhou kyk na die spieël, begin jy besef dat die Bybel ook van jou sê, jy is die geregtigheid van God in Jesus Christus. En my vraag vir jou vanmôre is, hoe lank kyk jy na die spieël? Na watse kant van die swaard hou jy aan kyk? Watse kant van die swaard laat jy toe om jou lewe en jou hart te penetreer? Want as jy net gaan aanhou kyk na dit wat fout is met jou, gaan jy nooit leef wat God jou gemaak het nie. Is dit nie vir jou interessant dat 2 Korintiërs 5 vers 17, wat net vooraf gaan, wat ek nou net vir ons gelees het, 2 Korintiërs 5 vers 21, sê vir ons, dat ons nuwe skepsels geword het in Jesus Christus nie. So jy word iets anderste, wanneer jy kyk na die skrif en jy sien hierso, dat wat jy was en jy sien wat Jesus Christus is, en jy begin dan toelaat dat dit wat hy was in jou lewe in reflekteer, eintlik manifesteer, begin jy iets anders te word. Jy word wat hy is. Dis hoekom Paulus kan sê in Galasiërs 2 vers 20, dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Here, ek het soveel wysheid nodig vanmôre, ek weet dit. Of jy herinner vanmôre Genesis 1. Genesis 1. God sê, laat ons die mens maak. Reg? Hy sê in ons beeld en gelykenis. Dink jy was vir God 'n bedreiging geweest om mense te hê op aarde wat wandel in sy beeld en gelykenis ten volle? Dan sou hulle nie geskep het nie. En inteendeel, wil dit so sê, dat die enigste rede hoekom hulle powerfully kon wandel hier op aarde, is omdat hulle was in sy beeld en gelykenis. Dit was nie afkomstig van hulle nie. In Genesis 1 skep hy die mens in sy beeld, sy gelykenis. Hy is glad nie geïntimideerd daar nie. Inteendeel, dit was sy oorspronklike plan, dat ons as mens hier op aarde sal wandel in sy beeld en sy gelykenis. Reg? Ons lees dit Genesis 1. Hebreërs 1, ek wil hierdie dalk vir ons so lees. Net Hebreërs 1 kry, ek dink ek het hom hierso, ek het hom gesave. Hoor hierso, hierdie is so mooi. Hebreërs 1 vers 1 sê, God who at various times in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed heir of all things, through whom also he made the world. Reg? Who being the brightness of his glory and the express image of his person. Sê, dit is die beeld van God, is Jesus Christus. Jy is geskep in sy beeld en sy gelykenis. Jy is nie God nie. Net van geval die ding ek begin so snaaks raak. Ek raak nie so snaaks nie. Wees rustig. Maar, God het jou geskep om die gemanifesteerde beeld van God hier op aarde te wees. Die feit dat Jesus Christus die woord is wat vlees geword het, was veronderstel om aan ons te openbaar wat God se begeerte vir my ou en vir my is, dat ons ook, dat jou lewe vlees sal wees afkomstig van woord. Dat jy die woord sal wees wat vlees geword het hier op aarde in 'n manier.
deur jou union met Jesus Christus, dat die woord in jou leven uitdrukking sal vind. Jakobus 1 vers 21 sê vir ons, receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. Jou leven is om van onderstel om die woord van God te absorbeer, en dan toe te laat dat het natuurlijk in jou leven voortoe manifesteer. Dit is nie van onderstel, as ek jou vanmorgen die vraag moet vraag, ek gaan die vraag ook so vraag. Hoor gou gou. Dink jy God wil hê sy wêreld, of hierdie wêreld moet lyk soos sy wêreld? Wie glo, vooral by wyse van hande, wie vanmorgen glo, dat die aarde moet lyk soos die hemel? Ok, ek gaan jou ander, ek gaan een opvolgvraag vra. Wie glo vanmorgen, dat hy wil hê hierdie wêreld moet oorgeneem word deur sy wêreld? Ander? Het is bykie anderste. Het is bykie anderste. Die twee goeds bykie anders. Want aan die een kant wil ons hier net een gelykenis wees. Hy sê nie, hier my fysische beeld gemanifesteerd wees. God wil nie net hee, dit moet lyk soos sy aard, soos sy wêreld nie. God nie, wil nie net hee, jy moet lyk soos Jesus nie. Hy wil hee, dit moet Jesus wees wat hier jou leef. Hy wil nie hee, jou leven moet net een gedaante van God saligheid wees nie. Jy moet een manifestatie van God saligheid wees. Dat jy een manifestatie van Jesus Christus sal wees waar jy wandel. En ons kan dit net reg kry as ons sien wie hy is. En besef wat hy my gemaak het as kind van die Here. Die hele skepping wag met reik hals en verlanging na die openbaarmaking van die seuns van God. Maar die seuns van God het nie 'n klou wie hulle is nie. Jy is 'n seun van God. Ons het al baie daaroor gepraat, dames, as ons kan breed wees, as die manne kan breed wees, kan jy 'n seun wees, dis ok. Haal asem, wees rustig. Moenie uitgelaat voel nie. Hoor my vanmorgen. God begeer nie net vir jou om 'n gedaante van homself hier op aarde te wees nie, maar om die manifestatie van hom te wees in die aarde. Daar is een groot verskil. Dit klink vir jou soos een fijn lijn, en vir partij van ons klink het soos een baie gevaarlike lijn. Het is net gevaarlik as jy onafhankelijk van hom dit probeer wees. Het is net gevaarlik as jy onafhankelijk van hom dit probeer wees. Dis ook om Paulus sê, ek het niks om oor te boast nie, ek het niks om oor trots te wees nie, ek is nie wat ek nou is as gevolg van my eie werk nie, ek is dit as gevolg van sy werk. Dis nie ek wat hierdie gekies het nie. Ek het nie gekies om in sy beeld en gelykenis geskape te wees nie. Dit was sy plan gewees. Dit was sy doel gewees. Dit was sy ideaal gewees. Dis sy oorspronklike ontwerp gewees. Dit was nie my. Inteendeel, ons as mens het alles in ons vermoë gedoen om onafhankelijk van die design te leef. Nie waar nie? Hy skep ons in sy beeld en gelykenis en dan probeer ons alles in ons vermoë om onafhankelijk van hom dit reg te kry. En dan kom Jesus Christus en hy sê, dis hoe jy dit reg kry. Dier my. Die enigste manier wat jy die vermoë het om te wees, wie ek jou gemaak het om te wees, is as ek, my lewe wat ek geleef het, toe ek op aarde gewandel het, nou dier jou lewe, terwyl jy op aarde wandel. God begeer om die lewe wat Jesus Christus geleef het, toe Jesus Christus op aarde gewandel het, dier jou vandag op aarde te leef. Dis sy begeerte vir jou. En ons kan nie bekostig, as ons God se woord aanskou, die spieël sien, te bly by al die goed wat ons dink fout is en verkeerd is met ons nie. Hoor my, het jy dalk sonde in jou lewe? Ja. Is jy 'n sondaar? Nee. Vir die ouens op die livestream, die skrin het nie gehaak nie, hoor. Ek wag het julle. Het jy sonde? Is jy 'n sondaar? So ons doen dit baie maklik in Afrikaans, nie? Het jy gesteel? Ja. Wat is jy? Ek is 'n dief. Nee, dis nie jou natuur nie. Jy het dalk iets verkeerd gedoen. Jy het dalk iets gedoen, maar dit definieer nie wie jy is nie. Jesus definieer wie jy is. En jou probeersla, wanneer jy God se woord oopmaak en sê, wel, dan is ek net hierdie vuil, vieslike mens, ek is 'n sondaar, nê? Nee? Onthou, as jy buite Jesus Christus is, ja, as jy 'n sondaar. Ja. Maar pastor, ek hou nie van dit nie. Nou, wat wil jy hoor vanmôre?
Ek wil nie hoor ek's geregtig nie en ek wil ook nie hoor ek's 'n sondaar nie. Wat wil jy hoor? Nee, ek wil net hoor ek's 'n goeie mens. Nie jy nee. Hoor my vanmôre. Jy's een van twee goed. Sondaar of geregtigheid. Een van die twee. Een van die twee. En wanneer ek God se woord aanskou, kan ek nie bekostig om te bly by iets waarby hy nie bly nie. Hy het 'n volle openbaring gebring. Ons het dit gelees vanmôre in Jakobus. Ekskuus in Romeine. Hy maak my geregtig in Jesus Christus. En so wanneer ek na God se woord toe kom, aanskou ek Jesus. Ek sien die standaard, Jesus Christus in die spieël wat natuurlik self die woord is. Hy is die woord. En so ek sien die standaard en ek besef ek het hom nodig. Maar saam met dit sien ek ook die oplossing. Want as hy die een is wat daai standaard handhaaf, is hy die enigste wat my kan help om by dit uit te kom. En so die spieël is nie net die een wat vir my sê wat fout is nie, die spieël is die oplossing ook. En so ek bly kyk in die spieël. Ek bly kyk na Jesus Christus. En ek sê, okay, Here, as dit die standaard is, as dit is wie U is, dan bly ek kyk daarna, want ek weet, as ek my oor rig op dit, waarna ek kyk, gaan later van tyd in my lewe na vore kom. As ek aanhou kyk na Jesus, gaan Jesus na vore kom. As ek aanhou luister na Jesus, gaan Jesus na vore kom. As ek aanhou praat oor Jesus, gaan Jesus na vore kom. I behold Jesus Christ. Ek kyk na Jesus Christus. Ek kyk na hierdie spieël so lank as ek nodig het. Jy dink jy moet ons jy kan nie jou hare gaan regmaak onafhanklik van die spieël nie. Hierdie kroontjie, hierdie ding hier wat my so pla in die oggend as ek opstaan. Right? Hier kan ek niks doen nie. Dis net maar so. Maar die kan ek iets aan doen. Reg? Maar ek kan niks aan dit doen as ek wegbeweeg van die spieël nie. Ek moet aanhou kyk in die spieël en dan moet ek so 'n bietjie werk aan dit en sê okay, Here, dis die standaard. Ek laat toe dat In dieselfde manier moet ek aanhou kyk in die spieël. I need to behold him. Ek moet na hom kyk. Kyk na die standaard. Sê Here, okay, ek submit onder u standaard. Ek submit onder u woord, Here. Ek nooi u woord uit en ek begin bely, Here, wat u sê van my. Nie wat ek wil glo omtrent myself nie, want ons wil baie keer die negatiewe kant glo. Maar wat jy sê, dis ook net soveel trots. Dis net soveel trots om te sê jy glo net daai weergawe van jouself. As wat het is om te sê, ek is net mooi. Inteendeel, ek dink is meer trots. Twee Korintiërs 3, vers 18. Hoor wat sê dit hierso van 'n spieël. Genesis 1 lees ons, sy beeld, sy gelykenis, reg? In Hebreërs 1 lees ons dat Jesus Christus is die beeld van God hier op aarde. Hoor wat sê dit hierso? But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror, hoor gegooi. Wat is die spieël? Is twee goed. Dit wys vir jou in hierdie geval God se woord wie hy is, maar dit wys ook vir jou wie jy is, kind van die Here. Hoor gou, with unveiled face beholding as in a mirror the glory of the Lord. Dit is baie so kinders is of ouens sê as jy opstaan in die oggend, gaan kyk in die spieël sê van, jou mooi ding, jy. Oeh, jy is mooi. Dit klink verkeerd, nee. Ek weet van julle, soos, dit is nie verkeerd nie. Ek kyk elke oggend so. Ek kyk nie so na die spieël nie. Ek gaan eerlik wees, ek kyk nie so na die spieël nie. So, sê, gaan kyk na die spieël en sê, oeh, jou mooi ding, jy. En as jy nie vir jouself gaan sê nie, gaan niemand anders vir jou sê nie, so jy moet vir jouself sê, jy is mooi man. Hoor wat sê dit hierso? Beholding as in a mirror, the glory. Hoor hierso? The glory of the Lord, as in a mirror. Dat jy sien wat God jou gemaak het in die spieël. As jy my nie glo nie, lees net verder. Hoor gou wat sê dit verder. As in a mirror, the glory of the Lord are being transformed into the same image. What's the image? The glory of the Lord. The same image, glory of the Lord, reg? Into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
nie net 'n gedaante nie. Wat sien jy in 'n spieël? Jy sien jou weerkaatsing, reg? Maar as die weerkaatsing, is die weerkaatsing, is die weerkaatsing en weerkaatsing van 'n weerkaatsing? Van julle soos, wat? Pastor Jan, jy moet nooit weer dat hier jou preek in jou lewe nie. Nee, dis die weerkaatsing van 'n persoon. En wanneer jy daarna kyk, is jy weer om te sien wat God jou actually gemaak het. Dat jy nie net 'n weerkaatsing van reinheid en skoonheid en geregtigheid is nie. Maar dat God jou geregtigheid gemaak het. Het jy oor om te hoor vanmôre, kind van die Here? Ons het nie die vermoë om te leef soos ons is, as ons nie glo ons is dit in die eerste plek nie. Ek lees hierdie gedeelte en ek besef dat my persoonlike geneigtheid is om na God se woord te kom en baie keer net eenvoudig raak te sien wat fout is met my. Dis my natuurlike inklinasie, wil ek sê. Dis my normale postuur. Kom kyk, dis wat fout is met my. Maar ek kan nie vergeet, is dit nie vir interessant, 2 Korintiërs 5:17 sê vir ons, dat kyk, behold, all things have become new. Jy gaan moet kyk om op te let dat alles nuut geword het. Waar kyk jy? Kyk in die spieël. Kyk in die woord. Glo jy my nie? Ek gaan, okay, ons gaan baie 2 Korintiërs, ek is gelukkig nog hierso. 2 Korintiërs 5, hoor vinnig hierso, wat sê dit hierso? Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold. Behold. All things have become new. Jy gaan moet kyk, my boetie, my sussie. Kyk in die spieël. Jy gaan moet kyk wat reg is met jou, want jy is so gewoond aan wat verkeerd is met jou. Jy is so gewoond om te hoor hoe verskriklik fyil jy is. Luister, ek dink ons het oor die algemeen nie baie probleme daarmee om in die kerk te hoor wat fout is met ons nie. Dis my interessant. Ek weet nie of julle dit al iewers opgetel het nie, maar dit is my so interessant dat jy weet as 'n pastoor met jou beklei dan soos Jesus daai uit vanmôre die waarheid gepreek, broer. Joh, dit was die waarheid. Joh, dis waarheid. Hy, daai ou is nie bang vir waarheid praat nie. Hy vertel ons hoe vuil ons is, hoe vieslik ons, hoe verkeerd ons is. Hy het net waarheid gepreek vanmôre. Jesus, like, dit was nou vuur gewees. Dan vertel iemand jou hoe mooi jy en lieflik jy is in Jesus. Just, dis nou, weet jy wat nie, dis nou jam om die bek smeer daai. Dis nou die soetsappige goedjies van die woord. Nee, hoor my, dis vir ons baie keer moeiliker om te hoor dat God ons die geregtigheid van God gemaak het in Jesus Christus, as om te hoor hoe vuil jy is. Baie van ons is gemakkeliker om te hoor hoe verskriklik vuil ons is. Wat konfronteer jou hart vanmôre? Wat konfronteer jou hart vanmôre? Konfronteer jy jou hart om te hoor hoe vuil jy is? Doen dit rarig? Of is jy so gewoon aan? Of konfronteer dit jou vanmôre om te hoor, jy is die geregtigheid van God in Jesus Christus? Offend dit jou so bietjie? Dit defend my elke dag. Ek kan nie dink dat God my as mens kom definieer en sê, dis die geregtigheid van God in Jesus Christus nie, omdat ek glo in Jesus Christus. Dit lyk super onregverdig, God dit te sê, maar dis die evangelie. Dis die evangelie. So, ek lees dit en ek besef dat my postuur, wanneer ek na God se woord toe moet wees, eintlik om primêr net Jesus te sien. Ek sien die standaard, maar ek sien die openbaring van geregtigheid. En wanneer hy iets van homself openbaar, kom openbaar hy wat hy my lewe wil doen. En dan moet ek submit onder dit. Maak nie saak hoeveel aanstoot dit my gee nie. Dis sy plan. Ek het nie gekies dat God Adam en Eva gemaak het in sy beeld en sy gelykenis nie. Ek kon nie kies dat hy gekies om deur Jesus Christus die mens om die geregtigheid van God te maak in Jesus Christus nie. Dis sy plan. Dis sy plan. Nou wil jy sê vanmôre as jy buite Jesus Christus is, is Romeine 3 vers 10 en aan is jy. No one seeking God. No one righteous, no, not one. The mouths are like open graves. Dis ons, buite Jesus Christus, maar in Jesus Christus is dit glad nie wie jy is nie. Jy is precies die teenoorgestelde van dit in Jesus Christus. Ek lees hierdie en ek besef dat Jesus Christus het geword wat jy in die spieël gesien het.
zodat jij kan worden wat hij gezien het toe hy in die spiel kyk. Jy my gehoor? Jy my gehoor vanmorgen? Jesus Christus het gekom om te word wat jy gesien het toe jy in die spiel kyk, sodat jy kan word wat hy gesien het toe hy in die spiel kyk. En hier die aarde sal nooit gesond word as ons as kinders van die Here nie wandel in daardie gedagte nie, nie in daar wandel in daardie manifestasie van wie hy is nie. Hier die aarde, ons dorp, ons as 'n gemeente sal nie wandel in die volheid van wat hy vir ons wil hê as ons nie wandel in dit nie. Hy het jou kom maak wat hy was. Wat hy was. Deur te word wat jy was. Hoe kyk jy in die spieël? Hoe kyk jy in die spieël? Hoe kyk jy na God se woord? Is jy opgewonde om te lees, Here, dis wat jy van my sê? Hoe is dit moontlik? Die enigste manier wat dit moontlik is, is dat hy alles geword het wat jy raak gesien het in die spieël wat vuil en verkeerd was. Dink gou-gou aan vir 'n oomblik. Ek weet ek lees dit nou weer, maar hoor gou hierson. There is none righteous, no not one. There is none who understands. There is none who seeks after God. They have all turned aside. They have together become unprofitable. There is none who does good, no not one. Their throat is an open tomb. Jesus se liggaam het die tomb geword. Hy het alles wat jy raak gesien het in die spieël, het hy geword. Al hierdie goed, hoor hierso, with their tongues they have practiced deceit. The poison of asps is under their lips. Van julle sê, hoe kan jy dit van Jesus sê? Ek sê dit nie van Jesus nie, hy sê dit. Hy het sonde geword, sê dit vir ons. 2 Korintiërs 5. He became sin. Hy het nie eens geweet dat hierdie goed is nie. Hoe om hierdie goed te doen nie. Het hierdie goed geword, hoor wat sê dit, whose mouth is full of cursing and bitterness, their feet are swift to shed blood, destruction and misery are in their ways, and the way of peace they have, hy is die prins van vrede, en toe word hy precies die teenoorgestelde van alles wat hy is, sodat jy kan word wat hy is. Kyk die spieël, en ek besef, Here, hoe kan ek 'n lewe onafhanklik leef van u? Hoe kan ek dink dat ek die reg het? Dat ek die reg het om die ou opinie van my na bemaar te hou? Terwyl God self alles wat jy was geword het, sodat jy kan word, besef ons die prys, besef ons wie die prys betaal het vir ons om te word wat hy ons gemaak het. En ons wil daar die prys verwerp. Dan is jy nie besig om toe te laat, en ek is dan ook nie besig om toe te laat, dat die spieël sy werk doen in ons lewens nie. Sy woord is nie net daarmee pak sla te gee nie. Sy woord is daarmee te bemoedig, jy te versterk, jy op te tel, reinheid na jou hart toe te bring, vir jy te sê, ja, dit is verkeerd, daai ding is verkeerd, maar ek definieer jou anders, dat dit is hoekom dit verkeerd is. Dink gou, ek gaan nie meer afsluit, dink gou vir 'n oomblik hier aan. Is dit verkeerd vir 'n kar om 'n kar te wees? Nee. Yes, hy gaan nooit weer breek in sy lewe die ou nie. Bly met my. Is dit verkeerd van 'n kar om 'n kar te wees? Is dit verkeerd van 'n appel om 'n appel te wees? 'N peer 'n peer? Is dit verkeerd van 'n kar om 'n appel te wees? Sien, dis hoekom God 'n probleem het met sonde. Maar wanneer ons sondig is, ons besig om op te tree buite ons natuur. Dis nie wie jy is nie. Dis nie wie jy gemaak het om te wees nie. Jy is gemaak om 'n beeld en gelykenis van hom te wees hier op aarde. Die manifestasie van God self op aarde te wees. Nie dat jy God is nie. Jy kan dit nie op... Luister, God is onafhanklik. Hy het niemand nodig nie, reg? Hy is op sy eie God. Of ek nou hier is of nie hier is nie, hy is God. Kan ek dit vir my sê? Kan ek die geregtigheid van God wees in Jesus Christus sonder Jesus Christus? Nee. Okay? Right. Waar mense so van die pad af raak, weet ek nie. Ek verstaan nie. Hoe kom jy daar? Ek weet nie. Punt is vanmôre. Dit is hoekom God nie wil toelaat dat jy jou eie opinie van jouself naby in jou hart hou nie. Want hy het jou gemaak om iets te wees. Inteendeel, hy het jou gemaak om
iemand te wees. God begeer dat jy sy beeld en gelykenis is hier op aarde. Hy begeer dat wat jy in die spieël sien in Jesus Christus, jy sal voortbring hier op aarde. Nie net as 'n gedaante nie, maar vir persoonliking van alles wat hy is hier op aarde. Wil jy nie saam my staan nie, asseblief? Wil jy nie net jou hand op die bors het vir oomblik nie? En bid hierdie saam met my, in groot eenvoud vanmôre. Here, ek ontvang vanmôre met sagmoedigheid die ingeplante woord wat die krag het om my siel te red in die naam van Jesus Christus. Here, van vanmôre af kies ek om na die woord toe te kom soos 'n spieël om te sien wat reggestel moet word, wat die standaard is, maar dan ook die standaard te leef, omdat ek dit geword het in Jesus Christus. Here, vanmôre wil ek verklaar vir elkeen wat hier teenwoordig is, dat U die een sal wees wat uitdrukking vind in en deur hulle lewens, soos hulle U woord aanskou en sien. Dit is die spieël van God se woord. En ja, daar's dalk baie dinge wat vir my sê ek is verkeerd en ek is vuil en ek is onrein, maar Here, daar is hierdie een definierende ding wat gebeur het. Dit is die kruis van Jesus Christus, die opstanding van Jesus Christus. Here, U het gekom en my gemaak wat U in die spieël gesien het sodat ek kan wees wat U gesien het in die spieël toe U daarna kyk. Rein, mooi, heilig, in Jesus naam. Ek wil vra, Here, mag daardie openbaring na vore kom in ons harte en deur ons lewens. Mag kruisgenerasie se mense, mag Middelburg se mense, mag Suid-Afrika se mense, mag die wêreld dan lyk soos wat Jesus Christus lyk in Jesus naam. Amen. Amen.